gaan dalk nou dink ek is simpel wanneer ek vir jou wys hoe ek daaglikse dinge in my huis skoonmaak met mayonnaise en tomatiesous. So kom ons begin eers by die mayonnaise. Ek gaan dit gebruik om die waterringe van my kapplank af te vee en jy kan dit gebruik om enige hout items skoon te maak as jy 'n watermerk op dit het. So eers gaan jy 'n bietjie van dit vat. Jy gaan 'n bietjie van dit opsit en dit invryf. En hierdie gaan jy nou los vir so 'n uur. En as jy klaar is, gaan jy dit net met 'n klam lappie afvee en dan behoort die watermerk weg te wees. Ek gaan nou nog 'n onwaarskynlike item gebruik wat ek in my yskas het en ek gaan die tomatiesous gebruik om vlekvrye staal en pewter skoon te maak. So eerste wat jy gaan doen is jy gaan 'n klein lappie vat en jy gaan hom net liggies in die tomatiesous doop en jy gaan dit oral blink vryf op jou metaal. Ek moet sê, dit is nou nie die ding wat die lekkerste ruik nie, maar ten minste gaan jou metaal skoon wees aan die einde van dit. Jy gaan hierdie nou oplos vir 'n uur en dan kan jy dit net met 'n klam lappie afvee en dan behoort jou vlekvrye staal vlekvry te wees. Hier is nou nog 'n item wat jy in jou yskas kan kry wat jy kan gebruik om dinge mee skoon te maak. Ek het 'n suurlemoen en ek gebruik dit gewoonlik vir my silwerringe. Dat ek dit meng met 'n bietjie water en koeksoda en ek los dit daar vir so 'n paar ure, dan vee ek dit mooi af en dan is jou silwerringe weer silwerskoon. En dit is hoe eenvoudige dinge soos 'n sousie of 'n sappie jou alledaagse dinge kan skoonmaak.